beïnvloed. Die Bybel sê slegte geselskap beïnvloed 'n goeie karakter. Slegte geselskap is negatiewe ouens wat negatiewe dinge sê, wat die hele tyd goeie sê van ek gaan dit nie maak nie. Moenie met ouens fellowship wat sê hulle gaan dit nie maak nie. Fellowship met ouens wat sê ons gaan dit maak. Ek praat nie van positiewe denke nie. Die woord van God sê in Jeremia 29 vers 11, sê God, ek ken die planne aangaande jou, wat ek vir jou beplan. Planne van voorspoed en nie planne van onheil nie. Sê nie planne van onheil nie. Dis wat God se woord sê. Nie planne van onheil nie. Planne van voorspoed en nie planne van onheil nie. Gaan jy die woord van God bely? In my hart glo ek en met my mond bely ek tot oorwinning. Halleluja. Sê met my hart glo ek, met my mond bely ek tot oorwinning. Tot verlossing. Sê tot verlossing. Tot oorwinning. Met my hart glo ek die woord van God. Sê dis geloof. Met my mond bely ek die woord van die Here. En dit sal my weer bepaal. En ek sal uitkom by God se plan. In Jesus naam. Halleluja. Jesus se hande klap asseblief. Dankie. Hy wat by die allerhoogste skuilings vind en die beskerming van die Almagtige geniet. Hy sê vir die Here, U is my toevlug en my veilige vesting. Sê Here, U is my toevlug en my veilige vesting. My God op wie ek vertrou. Wat is vertroue? Sê geloof. When you trust the Lord, nothing can harm you or overcome you. Amen. 'n Christen word baie keer platgeslaan, maar nooit oorwin nie. Halleluja. 'n Christen word baie keer platgeslaan, maar nooit oorwin nie. Geen oorlog word met een veldslag gewen nie. Geen oorlog word met een veldslag gewen nie. Oorloë word met 'n paar veldslae gewen. My lewe bestaan uit veldslae uit. Jou lewe bestaan uit veldslae uit. Toe jy Christen geword het, het jy opgeteken in die Here se taakmag. Aha. OK? Die Bybel sê, veg die goeie geveg van geloof. The Christian life is a fight, is a battle, fight the good fight of faith. Jy wil 'n rustige bestaan lewe, daarom koop jy vir jou rustige huis langs die see, want jy wil aftree een of ander tyd. If you're really a Christian and you are really involved in a battle, gaan jy nooit aftree nie. Halleluja. Want die oorwinning, die oorloë wat ons baklei, word nie met een veldslag gewen nie. Party van die veldslae gaan jy verloor, maar die meeste gaan jy wen. Die veldslae wat jy verloor, moet jy uitleer hoekom jy hulle verloor het. Vra my vrou, Pam, het ons al veldslae verloor? Hæ? Luister mooi wat sy sê, presies dieselfde. Ek en Pam het al 'n veldslag of wat verloor. Maar die oorlog, ons is besig om by verre te wen. Halleluja. En wanneer ons 'n veldslag verloor, dan leer ons uit ons foute uit. Elke probleem wat jy in die gesig staar, elke probleem wat oor jou pad kom, elke ding wat jou laat struikel, want dinge gaan jou laat struikel, moet jy uitleer. Hoekom het ek gestruikel oor hierdie ding? Wat het ek fout gemaak? Dit help nie blameer die Here nie. Die Here maak nooit 'n fout nie. Sê die Here maak nooit 'n fout nie. Hy kan nie 'n fout maak nie. Sê die probleem moet by jou lê. Halleluja. En dis die Here se dissipline. Sê dis die Here se dissipline. Wanneer jy struikel oor 'n ding, dan moet jy gaan kyk, hoekom het jy gestruikel? Sê, wanneer ek struikel, is dit 'n geleentheid vir groei. Want dan kan ek gaan kyk, hoekom het ek gestruikel? Hæ? Wanneer ek struikel, is dit 'n geleentheid vir groei, want ek kan gaan kyk hoekom het ek gestruikel en ek kan dit regstel. As jy nie uit jou foute uit leer nie, gaan jy altyd dieselfde bly. As jy oor 'n jaar dieselfde is, moet jy baie, baie hartseer wees en iets omtrent jou lewe doen. Jy moet altyd groei. Jy groei uit jou foute uit. Jy word sterker uit jou foute uit. Probleme in 'n Christen se lewe is daar vir geestelike versterking en geestelike groei. Nie vir depressie en sak en as nie. Halleluja. Jy mag jouself jammer kry, maar net vir 'n dag. Dan moet jy regkom. Amen. Amen. Halleluja. As jy verloor het, as jy geveg verloor het, dan mag jy omgekrap daar wees. Maar moenie te lank daarop mediteer nie. Sê vir die langs jou, moenie te lank daarop mediteer nie. Sê vir hom, staan op! Word verlig! Want jou God is met jou. Maar 'n Christen wen die meeste veldslae, maar ek sal vanaand vir jou jok as ek sê dat ons nie nou en dan ook 'n fout maak nie. Halleluja. Ek maak ook nou en dan 'n fout. Ek het onlangs 'n fout gemaak. Maar ek bely my sondes. Wanneer ons foute maak, dan erken ons dit aan onsself, ons erken dit aan die Here en ons stel dit reg en ons is geestelik net beter daaraan toe. Sê, my foute en my swaar kry is daar vir my geestelike groei. Vir geloofsgroei. Sê dankie Jesus dat U my dissiplineer en dat U my leer. Halleluja. Gee hom 'n handeklap. Dankie.